Dames en heren, dan begin ek met 12 seuns, ook in die volgorde nie. Kwa Harapa Mabelo. Hier onder my uitleser al. Helen van Sail. Jack Enskryver. Ander van Rooyen. Christian Wilkins. Die man het ongelukkig nog 1 jaar gesê, maar dit is dat hulle nooit weer is. Aldrich van der Merwe. Logan van die Kerk. Nou by nummer 8 van 12. Jan Maree. Tina Pereira. Neil Delport. En El Chandler Dimos. Nou, die het 12 man verwijs, so kan die 12 tegen wat moet roep. Jan Hendrik Wessing.